Hulle is een groep van 34, oud en jong, allemaal nasate van die voortrekkers. Die groep gaan oor die volgende 2 weke die 175ste herdenking van die Groot Trek 4 hier in die voetsporen van Piet Retief te rij. Maar pleks van die primitieve ossewaans gaan hulle die pad met die hedendaagse 4x4 voertuie aandurf. Voor die organiseerders het die trek een tweeledige doel, avontuur en een kultuurgeskiedkundige ontdekking. Tijdens die Groot Trek was het jong families wat op trek gegaan het. Andries Pretorius was 40, Sarah Selee, ander trekkerleier was 34 met kleinkinderkies. En as ons sê oor avontuur en kultuur, dan gaat het nie net oor die geslag hier en nou nie, maar dat ons ook ons verlede vir die volgende generatie wil laat leef. En daarom is al baie jong kinders, want dit is een manier dat hulle ook die verlede nie net kan lees in geschiedenisboeken nie, maar dat hulle vandag dit kan beleef. Die oorspronkelijke Groot Trek het 3 jaar geduur, vanaf 1835 tot 1838, maar die groep hoop om die geschiedkundige route in slechts 2 weke af te lê. Ons begin by Paus Retief, dis waar vandaan af hy getrek het, hy het sy manifest uitgegee op Gramstad. Daar vandaan af gaan ons oor die Winterberge op sy spore by Emerald Hill, dan gaan ons alhoewel noord, dan net onderkant Vegkop voorby, Drakensberge af, op Retief passe voetspore af, tot by Bloedrivier. Die groep vertrek môre van 'n Woester na Gramstad, waar hulle die tog amptelik gaan afskop. Percy Bouyang, Unis, Kaapstad.